Matteus 12 vers 9 tot 21. Genesing van die man met die verdorde hand. En hy het daarvandaan weggegaan en in hulle sinagoge gekom, en daar was 'n man met 'n verdorde hand, en hulle het hom gevra en gesê, is dit geoorloof om op die Sabbat gesond te maak, sodat hulle hom kon aankla? Maar hy sê vir hulle, watter mens sal daar onder julle wees wat een skaap het, en as dit op 'n Sabbat in die sloot val, dit nie sal gryp en uithaal nie? Hoeveel meer is 'n mens dan nie werd as 'n skaap nie? So is dit dan geoorloof om op die Sabbat goed te doen. Toe sê hy vir die man, steek jou hand uit, en hy het dit uitgesteek, en dit is herstel, gesond soos die ander een. Daarop het die Fariseërs uitgegaan en saam raad gehou teen hom, sodat hulle hom sou kan ombring. Toe Jesus dit bemerk, het hy daarvandaan weggegaan, en 'n groot menigte het hom gevolg, en hy het hulle almal gesond gemaak, en hulle 'n streng bevel gegee, dat hulle hom nie bekend moes maak nie, sodat vervul sou word die woord wat gespreek is deur Jesaja die profeet. Kyk, my knegt, wat ek uitverkies het, my geliefde, in wie my siel 'n welbehae het, ek sal my gees op hom lê, en hy sal aan die nasies die reg verkondig. Hy sal nie twis of uitroep nie, en niemand sal sy stem op die strate hoor nie. 'n Gekrakte riet sal hy nie verbreek nie, en 'n lamppit wat rook, sal hy nie uitblus nie, totdat hy die reg tot oorwinning uitbring, en op sy naam sal die heidene hoop.